Afrikaners is weer in die nuus. So ja, gister terwyl ons geslaap het in Amerika het die State Department wat nou onlangs hier in Suid-Afrika was om op die grond te kom kyk wat hier aangaan, hulle verslag vrygelaat. En ja, dit reflekteer verskriklik sleg op Suid-Afrika. Natuurlik het die regering gegaan DIRCO. South Africa rejects inaccurate and deeply flawed account of human rights practices. Op die US State Department, jy kan net gaan Google US State Department South Africa Humanitarian Report en hulle sê duidelik daar: "The human rights situation in South Africa significantly worsened during the year. With the signing of the expropriation bill on December 20th, South Africa took a substantially worrying step towards land expropriation of Afrikaners and further abuses against racial minorities in the country." Dis net die executive summary, so jy kan die detail gaan kry, jy kan die verslag gaan aflaai wat 'n bietjie meer daaroor praat. So ja, ek het ook gister gehoor van mense dat hulle 'n video interview gehad het met die verteenwoordigers of die entiteit in Kenia wat die screening doen vir die refugee status en nou refugee program van Amerika. So dis nog aan die gang, hoor. Die volgende stap sou hulle deur die security clearance gaan, is dan natuurlik om ambassade toe te gaan en dan die in-persoon interview te gaan doen. So ja, ek weet daar's 'n klomp mense wat nog wag, maar dit is aan die gang en ek dink met hierdie verslag om te bevestig wat die scenario is in Suid-Afrika vanaf die US State Department, sal dit 10 teen 1 nou net nog meer spoed begin optel.